Ons gaan nou kyk na opsommings en hoe om 'n opsom te skryf. So eers wil ons weet wat is 'n opsomming. So dit is 'n verkorte weergawe van 'n langer teks en dit word gewoonlik in 'n paragraafvorm aangebied. So opsommings is die een vraag waar jy laglagpunte kan verdien. Die sleutel tot 'n suksesvolle opsomming lê daarin dat jy moet lees en weer lees. So ons gaan dan die losmetode gebruik. So die L staan vir lees alles. So begin met die instruksies en dan die teks. Die O is vir onderstreep al die wenke, die redes, die nadele, die gevare wat jy moet opsom. En dan die S staan vir skryf nou alles neer wat jy onderstreep het. So die stappe vir die skryf van 'n opsomming. Stap 1. Lees eers die opdrag sodat jy weet hoe om dit te antwoord. So stel vas wat die opgesom moet word. As jy vir jouself sê dit moet in 60 woorde wees, kan jy minder as 60 woorde skryf, maar jy moet seker maak dat jy nie noodsaaklike inligting uitgelaat het nie. Skryf alles in volle sinne. Elke sin moet ten minste 'n onderwerp en 'n gesegde hê. Onthou dit moet in 'n paragraaf wees. Jy moet net een paragraaf skryf. Indien jy meer as een paragraaf skryf, gaan net die eerste een gemerk word. Stap 2 is lees nou die teks. So onderstreep en nommer die feite of die wenke met jou potlood. Stap 3, skryf. So trek vir jou 2 kolomme op jou beplanningsblad. Skryf die onderstreepte sinsdeel elke keer in die eerste kolom neer. Skryf nou in die tweede kolom die teenoor die aanhaling, die inligting oor in jou eie volle sin. Stap 4. Skryf aan die finale opsomming. So skryf jou finale opsomming in 'n paragraafvorm. Trek jou beplanning met 'n pen dood, anders sien die eksaminator jou beplanning na. Tel die totale getal woorde en dui dit duidelik onder die opsomming aan.